ek wens, mense wil meer doen, wat ek nou lyk, asof ek doen, en wat hierdie standbeeld doen. Want as een mens dit doen, gaan jy een van God se lewensdoelwitte vir jou lewe beter bereik. Hierdie standbeeld is een standbeeld van die Franse beeldhouwer Rodin. Hier in 1880 het hy hierdie persoon, hierdie standbeeld gemaakt en het word genoem die Denker. Prachtig, gespierd. En sy houding sê, ek is besig om te dink. En weet jy, moderne mense doen dit moeilik. Ons maak nie tyd om te dink nie. En omdat ons dit doen, dan kom ons nie by ons lewensdoel uit nie, want die Here sê, ek wil hê julle moet wysheid bekom. En wysheid verg denke om te bereken wat is die gevolge, om uit te vind wat is die feite en dan te sê, wat is God se doel, sodat ek op die ou end in my dade met wysheid kan optree. Ons moderne mense maak min tyd om te dink. Ons kry baie feite. Weet jy, as Rodin een standbeeld vandag sou gemaak het, sou dit dalk so gelyk het. Dat mense sê, ek is heeltyd besig om te kyk en te versamel, maar baie min te dink. Ons is geneig om min te dink, ons kyk wat doen ander en probeer uitvind wat doen ander mense in plaas van om self, saam met die Here, voor die Here, te gaan sit en weeg en dink. En dis vooral jong mense, maar ook ouer mense. Want daar is nog een tweede vereiste nodig vir helder dink en dit is om jou verstand reg te gebruik. En daar is een snaakse ding wat die afgelope tyd ontdek is en dit is dat jou, dit is vooral die voorbrein, die prefrontale lobbe wat gebruik word vir denke om toekomst te bereken, om gevolge te bepaal, om doelwitte uit te werk. Maar daardie voorlobbe, prefrontale lobbe, word eers volledig gekoppel aan die rest van jou brein wanneer jy 25 is. Dus jonger mense onder 25 bereken moeilik gevolge, hulle lyk of hulle dink, maar hulle sukkel met wysheid wat beplanning, verantwoordelikheid, toekomsberekenings behels. En daarom, sê God, is daar een tweede doelwit wat allemaal moet navolg. En dit is om eerst een selfwysheid te versamel, deur na te dink saam met God, en dan om daardie wysheid oor te dra, vooral aan jong mense. Die hele Spreuke boek is bedoel om mense te help om verstandig te wees, om wysheid te bekom en vooral staan daar in Spreuke 1 om jong mense te leer om met kennis en oorleg op te tree. Dus, ons het 'n verantwoordelikheid en ek praat vooral hier met pa's en oupa's en ma's en oma's. Ons het 'n verantwoordelikheid om na ons eie wysheid te kyk en daaraan te werk deur genoeg tyd vir nadenke, nadenke saam met die Here uit die Bybel met die lewensfeite, maar nadenke daaroor om dit te doen. Maar dan moet ons regtig werk daaraan om dit oor te dra. En dis moeilik om het oor te dra in ons tyd, want die hartseer is dat jonger mense nie vir ons baie tyd gee om het oor te dra. En daarom moet ons tyd maak, verhoudinge bou, kontak bou. Die ander hartseer is dat volwassenes partykeer afwesig is en nie wysheid oordra soos het moet nie. Afwesig omdat vooral pa's en ma's in ons tyd oorwerk is, moeg is, ooreis is en dan is daar so min tyd om rarig saam met jou kinders te gaan sit, te gesels,
hardop te dink vir hulle jou wysheid uit die woord en uit jou nadenke te gee. En dan is daar nog 'n groter hartseer. Vir al paas is in Suid-Afrika onsigbaar. 50% van gesinne is die paas weg. Dus ons as gelowiges moet besef, ons sal moet ander mense se kinders aanneem, nie fisies aanneem nie, maar tyd aan hulle spandeer, tyd aan hulle belê, sodat die wysheid wat God wil hê, moet oorgedra word na kinders toe. Dat dit gedoen word. En daarom wil ek vandag bid vir kinders, vir hulle wysheid en vir die mense deur wie daai wysheid by hulle moet uitkom. Dis ons. Dis 'n oupa, dis 'n ouma. Dis 'n pa, dis 'n ma, dis 'n onderwyser. Dis sommer maar net iemand wat 'n rolmodel kan wees en dan sê ek gaan dit word vir kinders. Ouer mense is God se middele om vir 'n jong wêreld wat vol ongelukkig dwaasheid is, massas kennis, maar min wysheid, om vir hulle wysheid te gee, om met oorleg op te tree. Kom ons bid vir jonk en oud in Suid-Afrika. Hemelse Vader, ons wil bid dat U vir jong mense sal gee wat hulle nodig het en ons sê maar net, ons is beskikbaar. Ons wil graag ons lewenswysheid oordra, maar gee vir ons die wysheid om dit te kan oordra. Gee vir ons die genade om verhoudinge te bou, sodat daardie verhoudinge die brug sal word waarmee ons by die jong mense sal uitkom. Ons wil bid vir 'n land vol wysheid. Oud en jong. Oral, want ons het dit so enorm nodig. Gee ons U goddelike wysheid. Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam kyk. Ons is sluit af met 'n reeks wat genoem word positief ouer word en vandag hoe dat ouer mense wysheid self kry en dan sê ek is positiewe ou mens wat dit oordra aan ander. Mag u 'n goeie dag hê.